Nou hierdie video is om te groot om verskoning te vra. Ek het vanoggend heel bietjie my feite deurmekaar gehad. Ek lees nou so klomp goedjies en toe het ek nie mooi gedink nie. So ek vra groot om verskoning. Gelukkig ons as mens maak fout. Nou ek het gesê in die Psalm wat Moses geskryf het, sê hy ons word in sonde ontvang en gebore. Nee, dit is Dawid wat dit gesê het in Psalm 51 terwyl hy gesien het hoe hy wat gesê is as 'n man na God se hart so in sonde was. Hy tot 'n man laat vermoor om by sy vrou te kan slaap, nê. Nee, wat die Moses gesê het in Genesis 6 vers 3 sê die Bybel, sê God en die mens se jare sal wees 120 jaar. Maar Moses het in Psalm 90 gesê, nee, al wat hy sien, nê, nee, as gevolg van sonde en ongeregtigheid, word die mense maar net 60, 70 en dis net moeite en verdriet. Dit het hy in die woestyn geskryf toe hulle daar rondgewandel het. So jammer, hier's die regte feite.